mensen dit op te kijken. Ik is bezig met de reeks over pas op voor die sierdeeg. Ik ga eindelijk ook pas op voor die sierdeeg van die fariseers en die sadiseers. En ons het nou begin die 1 Augustus en toe spaas de Davy. Excuse nog een toe. Ja, en nou gaan ons weer aan. En als ik praat van pas op voor die sierdeeg van die fariseers, dan praat ik niet van fysisch nie, maar praat van een leerstelling. Praat van een leerstelling. En ons het een kerntekst gedeelte. En ek wil hê dat ons gauw gaan kyk na die kerntekst gedeelte. Dan gaan ons van daar af. Dis Matteus hoofstuk 16 vers 5 tot 12. Ek weet in Afrikaanse ou vertaling, Matteus 16 vers 5 tot 12 sê, en toe sy disippels na die oorkant gegaan het, het hulle vergeet om brode saam te neem. Daarop sê Jesus vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die sierdeeg van die fariseers en die sadiseers. En hulle het onder mekaar geredeneer en gesê, dit is omdat ons geen brode saam geneem het. Mense, dan maak briljante gedagte. Die Here is besig met 'n les, hulle is besig met brode. Ek dink partykeer, die Jesus, ek dink partykeer glimlag hy net. Hy sê vir Vanna iets, en hy is gegaan daar, en eintlik het niks met dit te doen, maar anyway, dis omdat ons geen brode saam geneem het. Maar Jesus, het opgemerk en vir hulle gesê, wat redeneer julle onder mekaar klein gelowiges, dat julle geen brode saam geneem het nie? Begryp julle nog nie, en onthou julle nie die 5 brode van die 5000 en hoeveel mandjies vol julle opgetel het? Of die 7 brode van die 4000 en hoeveel mandjies vol julle opgetel het? Hoe is dit dat julle nie begryp dat ek nie in verband met brood vir julle gesê het om op te pas vir die sierdeeg van die fariseers en sadiseers? Toe het hulle begryp dat hy nie gesê het dat hulle moet oppas vir die sierdeeg van die brood nie, maar vir die leer van die fariseers en die sadiseers. So Jesus waarsku sy disippels, en dis ons kerntekst gedeelte, en hy sê, pas op vir die leer van die fariseers en die sadiseers. Net so vinnig in die kerk laas week in Matteus, wat ons gelees het, het ons ook gesien, en ek wil het ook maar noem, want daar gaan verskriklik baie teachings rond oor ons nou, oor allerhande goede. Dis die weghelping vind plaas nou, en nou is alweer groot geveg onder die ouens oor pre-tribulation, mid-tribulation, post-tribulation. Ek toch, lieve Jesus boys, jy is in tribulation, trap elkaar hier. Nou, wat is die tribulation met die nou gaan? Of jy is nog bezig om te worry, gaan jy dit maak, voel 7 jaar verdrukking, dan krijg jy COVID, dan gaan jy dood. So, die ouwens is, en as hy nie gegrond is in a teaching nie, en nie op wat ons gehoor het, jy gaan ons so versigtig wees om wat ek sê, en as jy met my verskil, jy is heeltemal entitled toe. Ek glo glad nie in die weg raak om. Ek glo in die wederkoms van die Here, absoluut. Ek glo glad nie in die weg raak om. Dis nie eens in die Bybel. Jy kry die woord wegraak 2 keer in die Bybel. Dan praat dit van goddelose mense wat wegraak word van die aarde. Niks doen met kinders van die Here. As jy weet waar die wegraking teologie vandaan kom, het kom van een meisie wat siek was en delusional was en visions gesien het en toe gaan deel het met die pastoor en hulle het een leerstelling gemaakt en hulle klop skrifte kom vat, buite context, het daar aan vastgemaak en gesê daas. En nou is al allerhande teachings van voor die verdrukking en in die verdrukking en na die verdrukking. Ons gaan nergens heen nie. Die Here kom na ons toe. Maar anyway, dis net so. Maar maak die saak, as jy in die wegraking, God bless you. Shop, ons sal mekaar wel laat kry, so nou wat. Hy gaan weg, ek bly, ons kom met mekaar, ek kom, it doesn't matter. En dis nie vir my a teaching wat iets doen met my saligheid nie, so ek ga nie daar nie, en ek teach it nie, en ek ga nie met ouds en argumenten. Daar is belangrike goed. As het so is, dan word ek weggehaal. As ek het gemisinterpreteer in die was, iets van. Al wat ek sê is, kom ons lewe die lewe voluit. Ouens word bang met die teaching. Daar is ouens wat in die hoek sit. Ouens is bang om die inenting te vat en hulle is bang. Een chip word in hulle ingespuit met die 666. En hulle DNA gaan getransformeer word. Ek toch, boys, wat ek kom met boek lees hier. En dis die media, ongelukkig,
is remedial. Als ons vinding, als ons teening, ek sê, as jy vrede in jou hart het, en jy vat die inenting, go for it. As ek hom nie vat nie, omdat ek nie vrede in my hart het, jy moet my nie uithaal nie. Kom, maak ruimte vir mekaar. Dis net so. So ja, en ons het toe so vinnig gelees in Matteus 24, dat die einde sal kom, het die Here gesê, en te die kerk, wanneer die goeie nuus van die evangelie van die koninkryk van die Here aan allemaal verkondig word, sê Matteus 24, en dan sal die einde kom. En ek sê weer, as ons nou vinnig gaan kyk, met alle woorde, wat is die evangelie van die goeie nuus? Dis Godse goedheid, Godse barmhartigheid, Godse genade. Dit moet aan allemaal verkondig word, sê die Bybel, en dan sal die einde kom. En as jy hoor wat verkondig word, dis nie die goeie nuus. Op baie min plekke word goeie nuus verkondig. Dis of hellfire en brimstone, jy voel versloofies, vat jy om die vurk so steek, jy voel die vlamme vat so in die boude, en die Here is te bang om te mis om te bid, en dis nie goeie nuus. As het jou bang maak en jou intimideer, is het nie goeie nuus nie. Is nie sy hart, is nie sy hart. God het nie nodig om jou en my bang te maak om ons iewers te kry nie. Dit laat my so dink aan my klein kind wat daar agter is. Dis fenomenaal, met sy potty training het ons 'n monster gekry wat hom kom hap as hy nou nie die ding reg doen nie. Nou lag hy vir ons, want vrees hou hom nie meer nie. Ons het hom so lank gemanipuleer met vrees, kom hy af en geen monster nie. Kry vir julle. Selfe in die kerk, ek kan jou bang hou vir ruk, en dan kom jy achter, nee, vrees moet nie ons motiveer in die, is nie, God sy liefde en sy goedheid moet ons motiveer in, en dis die verskil, en dis die goeie nie, so, wat is die leer van die fariseers en die sadiseers, dat een mens moet werk, en allerhande reels, en regulaties en wette moet nakom, so dat ek aanvaardbaar kan wees vir God, dis die leer van die saliseers en die fariseers. Ek moet met werke, my plek opwerk by die Here. Enige iets wat ek en jy doen, of moet doen, om God tevrede te stel, is nie die regte leer. So ek en jy moet werk om sy gunst te kan kry. Sekere, I've got to jump through certain hoops, so dat hy met my tevrede kan wees. Dis nie sy hart nie. Dis die leer van die fariseers en die saliseers. Jy sien, die boodskap van die fariseers en saliseers was een van vingerwysing en skuldgevoel en veroordeling, want niemand kon die wet nakom of oorkom nie, so dit was die hele tyd die vingerwysing. Ek het vir jy gesê in een vorige preek, en ek sê dit weer, daar was verwys na die fariseers op die stadium as bloody Pharisees, bloedige fariseers, nou nie die verboden, bloody Pharisees, weet jy hoekom? Hulle was so heilig geweest en hulle was so bang dat omstandighede en mense hulle sou ontheilig, hulle het met toe oor rondgeloop en fisies in goed vastgeloop, dan bloei hulle neus, dat hulle kom bloody Pharisees. Kan jy so groot die bekrit wees? Wat doen jy net, want iemand kyk vir my, ek wil nie die duim op doen. Dat my dink aan die predik dat sy met sy eie jet het, want hy kan nie op een gewone vliegtuig vies, maar as 10 mens, en hy kan nie dit bekostig as hy gaan bedien by die versloopdom. Jo. Weet jy wat, ons is so beïnvloed, jy moet achterkom in jou eie leven, hoe beïnvloed is jy rondom die leer van die fariseers en die sadiseers, in die sin van om sekere goede te doen, en ek kom weer terug na genesing toe, ek glo God baie maklik vir my redding, maar genesing is iets anders. Genesing is een stap nie oor, ek moet dalk een bietjie meer doen, genesing, redding, selde ding. Griekse woordjie sozo. Wat beteken om te red en ook om te genees. Selde ding aan die kruis van Golgotha. Spreuke 17 vers 20. Kyk wat sê hy so, om te kan toets van die leer van die fariseer. Hy sê Spreuke 17 vers 20 sê, wie verkeerd van hart is, vind die goeie nie. En hy wat vals is met sy tong val in die ongeluk. En hierdie verkeerd beteken nie net vir ongelovig is nie, dit beteken om een verkeerde hart te hee ook as gevolg van oorlevering, het ek een klomp goed te gehoor, en omdat ek een verkeerde hart het, omdat ek verkeerd gloe, vind ek nie die goeie nie. As ek die Bybel lees, dan sien ek ek om te kort. As ek een skrif lees, dan sien ek een vinger word aan my te gevat. As ek iets doen, dan voel ek stil. Die hele tyd is het negatief en veroordeling. Sien die hele ding is, want ons glo nie met ons kop nie, ons glo met ons hart.
Met my kop stem ek saam, maar ek glo met my hart. So ek hoor baie keer ouens sê iets, maar die oomblik as hulle optree, dan sien jy hulle doen dit. Hoekom? Want dis al deel van hulle menswees, dis hulle hart. Jy kan maar glo wat jy wil met jou kop, dis hier binnen waar jy gesetel is. En daarom sê ek, ons sê partykeer en ons maak die regte geluide, en ons sê die regte goede. Maar as die pop op die feit stap, nou die ding wat eerst uitkom is, dan kom jy achter, nee, maar dit moet nie so wees nie, dit moet nie so wees nie. Met jou kop stem nie saam, maar jy glo met jou hart. En die oomblik as jy dit in jou hart begin te glo, dan begin jy automatisch op te tree. Dis soos, en ek sê dit baie keer, soos kar rijd. Ek glo nie, daar is een van die wat vanmorgen met die kar hier naartoe gekom het, wat gedink het, ek gaan daar nou klats, petrol, bietjie, eerste raad, ek hoop op, tweede raad. Nee, jy het hier gestop, hoe het jy gekom? Ek het gerei, wat jy gedoen, ek het raad te verwissel. Hoeveel keer? Nee, koek, ek glo nie. Wat is deel van wie is, dis wat jy doen, dis al so deel van jy. Verkeerde beginsels, verkeerde leerstellings, verkeerde goede, en nie omdat iemand dit wou doen, malicious nie ons verkeerd leer, of sê, het al ingekryk in ons hele wese, en ons doen dit soms spontaan. Ons sê dit al een ding, maar ons doen dit spontaan, want dit is deel van ons geword. En ek het laatst week net so vinnig, en ek het, dit is my so kostbaar, na die tyd, kontak Karen my, en sy sê my, Jesus, van hierdie skrifie, het ek so verkeerd geïnterpreteer gehad, en het het my so, negatief beïnvloed, ek was so bang vir dit. Matteus 16 vers 24 tot 25 hoor wat sê, ons ken dit. Toe sê Jesus vir sy disciples, as iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil red sal het verloor, maar elkeen wat sy lewe my wil verloor sal het vind. Eeg, en as jy hierdie dinge lees, dan sien jy al hierdie ouens wat so in die straat en loop en hy swepe met hulle rug so snel, net jy al sien, dan loop die bloed so hulle kastel en sê al, jy sien dat net, jy moet doodgaan voor die Jesus kan wen, en dis omdat ons soos in spreek een verkeerde hart het, dier jare so verkeerde teachings, is dit wat ons dink, hierdie skrif, jy dink, as jy Jesus moet volg, moet jy jou kruis opneem, en dit beteken jy gaan suffer dood. Dis nacht, as jy die Heere wil volg, suffer jy van die morgen tot die aand, al jou begeertes en jou doelwit en jou mens is, gee op, en as jy sterf nog, sal jy gered word. En dan denk jy myself, ek weet nie of ek regtig die Heere so wil volg. En as het daarby kom, is het so, daar is die kerk in Afghanistan. En is of die Heere of die dood, so makkelijk soos dit, en hulle kies die Heere. Maar wat hierdie skrif eindelijk beteken is, as iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloor, met ander woorde, vanaf jy kan dit nie doen in jou kracht en met jou vermoë en met jou goedheid. Jy moet jouself een kant stel en sê, ek kan dit nie doen nie, dit is jy. Dit is jy wat het in en door my doen. Dit is wat die skrif beteken. Maar omdat ek een verkeerde hart het en een verkeerde invloed het, sien ek het negatief en sien ek die saffer. En as ek moet saffer, dan is het so. Maar dit is nie wat die skrif beteken en bedoel nie. Want hy sê, hy moet sy leven verloor, sal het vind andere, as het nie meer gaat oor vanne aan sy werk en sy gerechtigheid, vind ek leven wat gaan oor hom en wat hy kon doen. Dit is die recht van die skrif gedeelte. Het gaan oor Jesus en alles wat hy gedoen. Kan niks uit myself uit doen om hom te impres. Niks, niks, niks. En dan ons vers 26, het ons van Matteus 16 sê, want wat baar het die mens, want nou gaan hy aan, met altyd die context krijg, want wat baar het die mens, as hy die hele wereld vind, maar om sy siel skade lei, of wat sal die mens gee, as losprys vir sy siel? Wat kan ek en jy ooit gee, as een losprys vir ons siel? Niks. Niks, hy die prijs kon betaal. As niks wat ek en jy kan doen, wat enig iets daarin kan doen. En daarom is Jesus het kon doen. En dan hier volgende skrifie, ek het hom heel verkeerd gehad, en hy het my redelijk bang gehad, vers 27 van Matteus 16, hy sê, want die seun van die mens, staan gereed om met sy engele, in die heerlijkheid van sy vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Maar ek het gevat, want die seun van die mens sal gereed om met sy engele in die heerlijkheid van sy vader te kom, en dan sal hy elkeen kom vergeld volgens sy dade, my dade. Dis hier waar ons staan, lees net waar ons staan. Sien vers 24 en 26 gaan oor die mens en sy werke, vers 27 gaan oor Jesus en sy werke.
Jesus staan gereed om met sy engel in die heerlikheid van sy Vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy, Jesus se dade. Hoekom glo dis sy Vader, sy alles, maar is my dade? Sy staan nie, want dis is daar staan, want die sê van die mens staan gereed om met sy engel in die heerlikheid van sy Vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Ek vat die sy dade as my. Nee. Met ander woorde, ek en jy kry wat Jesus aan die kruis bewerkstellig. Ek en jy word vergeld volgens sy dade. Ek kry oorvloed en ek kry seën en ek is uitgesorteer omdat hy die prys betaal het in die kruis van Golgotha. Maar oorlewing maak dat ek het interpreteer. Ja, ek glo dis die seën van die mens en ek glo dis sy, maar ek moet, hy gaan my vergeld volgens my dade. Dit staan nie eens daar nie. Omdat ons verkeerd van hart glo, maak ons deel en word die skrifgeleerdes seker goed. Ons is grootgemaak met ontvang die beloning vir Jesus se daad, sy sterwe. Moet kyk wat sê Galasiërs. Paulus skryf aan die gemeente van Galasië. Galasiërs 1 vers 6 tot 12. En hy skryf die volgende, hy sê: Ek verwonder my dat julle so gou afvallig word van hom wat julle deur die genade van Christus geroep het na 'n ander evangelie toe. Terwyl daar geen ander is nie, behalwe dat daar sommige mense is wat julle in die war bring en die evangelie van Christus wil verdraai. Maar al sou, en hy sê sterk woord, hy sê, maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle evangelie verkondig in stryd met wat die wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Soos ons van tevore gesê het, sê ek nou ook weer, as iemand julle evangelie verkondig in stryd met die wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Soek ek dan nou die guns van mense of van God? Of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie. Maar ek maak julle bekend, broeders, dat die evangelie wat deur my verkondig is, nie na die mens is nie. Want ek het dit ook nie van 'n mens ontvang of geleer nie, maar deur 'n openbaring van Jesus Christus. Paulus skryf van die gemeente van Galasië, hy sê van die eerlikheid boys, dis nogal vir my onrusbaar dat julle ouens so vinnig afvallig word van die evangelie wat ons aan julle verkondig het. Julle beweeg weg van genade na 'n ander evangelie. Dan sê hy, eintlik is daar nie 'n ander evangelie. Hy sê dan nie dat daar 'n ander evangelie is. Daar is net een evangelie. Wat is die evangelie? Hoor nou. Die evangelie is die goeie nuus boodskap van die afgehandelde werk van die kruis van Jesus Christus en alles wat het volbring, bewerkstellig en bereik het vir alle mense, eens en vir altyd, as gevolg van God se genade, se liefde, barmhartigheid, goedheid en vergifnis aan alle mense. Dis goeie nuus. Dis fenomenale nuus om by iemand te kom en sê, weet jy wat, die Here het jou so lief. Hy het gesterf in die kruis van Golgotha. Hy vat al jou sonde weg. Wat jy gedoen het, wat jy doen, wat jy nog ooit sal doen, as jy hom die Here van jou lewe maak. Dis mos goeie nuus. Jeug, maar is die goeie nuus as jy vir my kom sê, "Pel, jy gaan brand soos kuiers uitbraai. Daai geknetter gaan jou vet wees as jy dit." Ja, daar is 'n hel, daar is 'n ding, maar dis nie gogga maak vir baba bang nie. Ja, alles skryf wat jy te sê, dis die goedheid van die Here wat ons tot bekering lei. Is die goedheid van die Here. Ek meen, is dit nie fantasties as jy verlore is en jy hoor goeie nuus? Ek het vir jou goeie nuus. Jy hoef nie te weet waar jy is nie. Kom ek help jou. Sean was bietjie oorkant in Mexikalië en hulle was Guatemala toe. En daar in Guatemala sê hy, is dit fenomenaal. Daai kerk, ek weet nie hoeveel dienste het hulle nie. Ek dink is dit 10 of 12000 seater. Dan begin hulle 7:00 in die oggend. Kerk is vol. Een van die goals in wat ek sê wat hulle by die deur gegroet het, is iemand wat selgroepe lei. Sy het iets soos 800 mense in haar groepe wat sy bedien. Sy groet die ouens by die deur. Jesus is groter as meeste kerke in Suid-Afrika. Maar hier ouens gaan hulle sê, weet jy wat, dit gaan vir ons oor discipleship. Dit gaan vir ons oor om iemand te vat en 'n pad te stap met hulle. Sien, dit is maklik om die woorde te verkondig en om te sit en dis ongelukkig een van die dinge waarom ons baie gemaklik geraak het. Is lekker om Sondag te kom woord hoor. En ek het nou gesê, God het ons gebou vir fellowship. Dit is so lekker. Maar ons moet iets met dit doen. As ons nie iets met dit doen nie, is dit beteken dit niks. So die Here lê op Sean se hart
En as die leader van KLC, is dit die ding waar ons nou gaan begin aandag gee om te kom kyk, hoe kan ons jou mobiliseer om 'n pad met iemand te stap? As jy iemand vat, jy stap 'n pad met hom vir 'n jaar lank, eenmal het jy gesien hom drink koffie, hoe gaan dit met jou? Al het jy nie al die pragt en praal, ons werk nie goed self, maar so kan ons disciple, so maak jy 'n disciple in 'n lewe wat getransformeer word, in steede van iemand wat daar met 'n paar goeie woordjies hoor. Die hele ding is, en ek sê dit ook baie versigtig en met groot liefde, ons het gemaklik begin raak. Ons almal het werk, ons almal werk hard van 'n maandag tot baie keer 'n saterdag. Ek besef dat ek was self daar gewees. Wanneer gaan ek nou tyd kry om met iemand te pad te staan? Hey, die oomblik as jy kind van die Here is, is jou lewe nie jou lewe nie. En dan is die volgende ding wat jy doen om Jesus te wees vir iemand. That's how it works. So, as jy wil tevrede wees met, ek is gered, en ek gaan sondag op en kyk toe, you make it, maar wat een lewe, dis nie een vol lewe nie, een vol lewe is om een verskil te maak in iemand se lewe, en om een verskil te maak in iemand se lewe, beteken iemand te vat en om een pad te stap met hulle, om hulle by jou te en saam jou te, en as jy dier een moeilike staring gaan, dat hulle kan sien, is dood natuurlijk, ons allemaal gaan dier goed, maar kom ons aan vast en, so ons kyk nou na een praktiese discipleship, want ek is een praktiese ou, ek hou daarvan om 'n tool in die hand te gee, dat ek dit kan gaan uitleef en doen. En dit gaan ongelukkig gaan dit van ons vat, dit gaan van jou vat, dit gaan bietjie meer van jou tyd vat, dit gaan extra vat om met iemand in pad te stap. En ons weet nog nie hoe dit lyk nie, ons weet nie, dis wat die Here nou sê, want dis wat die verskil maak. Discipleship is nie partition. Dis nie net nie, dis soldaat te wees vir mekaar te midde van, en miskien het jy al verhouding met baie mense, en dan is dit wonder, maar dis waar oor het gaan. Jy sien, mense kom bou en sê, hoor, die mense gaan kom, en hulle gaan die evangelie boodskap verdraai, maar ek wil jou sê, al kom een engel uit die hemel en vertel vir jy iets anders te, sê Paulus, laat hy een vervloeking wees, want wat ek met julle praat, het ek met die Here gekry, nie by een mens. En dis wat Jesus was die fariseer sê, Hy sê vir sy disciples, pas op vir die leer van die fariseers en die sadduseërs. En hier kom Paulus en hy skryf aan Galasiërs en hy sê vir die boys, pas op, jy sien, Galasiërs, die gemeente van Galasiërs was geïnfiltreer deur klomp ouens wat met judaïsme te doen en wette en reëls en regulasies. En hierdie was fariseers en skrifgeleerders wat in Jesus geglo het, hulle het al so stapie verder gaan as die ander, maar dit was Jesus plus. Is Jesus plus die wet, Jesus plus. As iemand by jou kom en hy geef jou een vergeving en hy sê jou, dis Jesus plus, hardloop jou benen stompies, draai om en hou weg, sê van na sê my nie, dis nie Jesus plus, dis Jesus, klaar, Jesus punt, nie Jesus plus. So, Jesus waarskie die ouwens, hier kom Paulus, hy skryf vir die gemeente van Galasiërs, hy sê, boys, waarmee is julle besig? Waarmee is julle besig? Jy sê, want hierdie ouwens het gesê, ok, ons hoor Jesus en ons, en maar ons moet nog een paar wette onderhou, en ons moet nog een paar goed doen. Jy sien, en ek wil een mooi sê, die wet in sigself was nie totaal sleg nie, in teendeel, daar is twee goeie goed wat ek uit die wet uitkrijg. Nommer 1, Romeine 3:20 sê, aangesien uit die werke van die wet geen vrees voor hom regverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van die sonde. Met ander woorde, die eerste goeie ding wat ek uit die wet uitkry is, dat die wet wys sonde uit. Is dit 'n goeie ding? Ja, is 'n goeie ding, want ek gaan die wet verkeerd doen, is daar nie wet, jy meen, is daar nie wet wat sê, jy mag nie vinniger 120 ry nie, gaan ek 180 ry, dalk jy my moes nou nie stop in 'n kaartjie gee, en sê die wet oortree, wat se wet? Nie, mag jy vinnig ry nie, waar staan jy? Nee, weet jy, ek het vanmorgen opstaan en ek het met my stuisies, die krijg een revelation, vandag vang ek om of het Heer is ondervraag. Nee, daar is een boordie en daar is een wet en daar is een wet en daar een wet is, weet ek, ek mag nie oortree nie. So, die wet kom wys dat daar sonde is. Die wet wys dat niemand, geen vlees voor hom regverdig sal word. Met ander woorde, dit wys my dan met die saligmaker. En dit is een goeie ding. En dan die tweede ding is dat Jesus ons verlosser is. Wat sê Galasiërs 3 vers 24. Die wet was dus ons stigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word uit geloof. So die wet het ons nog een keer gewys, jy kan dit nie maak uit jou eie werke nie.
En nummer 2 het hy ons gewys na Jesus Christus toe. Hy is die ene wat dit kan doen. En dit is goed. Ek het eendag National Geographic gekyk en dis met die veldbrande en groot vuur en so. En toe sê hulle daar, fire is a good servant, but when it becomes a master, then you have trouble. Nou dink aan dit. Hulle sê fire is a good servant. Ek meen kyk vuur, as jy vuur maak in die braai, maak ek ook, it's a good servant. Maar as vuur begin het brand en begin het goeders brand en dan is dit moeilikheid. En ek wil dieselfde ding oor die wet sê. Die wet is 'n goeie diensknegt. Maar as dit jou meester geword het, het jy moeilikheid. Is 'n goeie diensknegt om jou te wys na Christus toe. Om jou te wys jy kan dit nie doen nie. Om te wys jy kan dit nie onderhou nie. Jy het die Here nodig. Maar kyk eens nie, Christus het dit kom volbring. Hy het die wet kom vervul. Ek lewe nie meer onder die wet nie. Lewe nie meer onder die vloek nie. So dis 'n goeie diensknegt. Maar as die wet ons meester is, ek mag nie dit nie. En ek moet soveel keer op die dag bid, en ek mag nie dit nie, dan begin skuldgevoel inkom, en nou is ons bezig met die evangelie, wat nie die goeie nuus is. En dit kom as gevolg van oorlewing. Paulus waarskyn, sê boys, die evangelie kan besmet, of het kan verdraai word, en die hartseer is, as die evangelie, soos wat Jesus dit aan ons gebring het, Paulus het aan ons verkondig het, verdraai word, verloor sy krag. Kyk wat sê Romeine 1 vers 16, en ek is amper klaar, en ek maak Jenny en amper klaar. Hulle sê nie so, ek is amper klaar, drie kwartier later, dan, ach Heer, ek wil nie, maar nie die pastoor, nie, nie. Anyway, Romeine 1 vers 16, American Standard Version sê, for I am not ashamed of the gospel, for it is the power. Die Afrikaanse, dit is een kracht, nie, dit is die kracht. It is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. The gospel, die goeie nuus. As die evangelie reg verkondig word, is dit die krag. En dit is hoekom die kerk in sy breë baie keer mors dood is. 'N Dooie godsdienst is, want is so wishy-washy gemengde ding. Openbaring sê, was jy maar koud of was jy maar warm? Maar omdat jy lauw is, toeg ek uit my mond uit. Jy kan nie met een voet in genade staan en een voet in die weg nie. Jy kan dit nie doen. Jy moet besluit, dis of grys, of dis lom. Maar jy kan die twee nie meng. Dis geweldig gevaarlike terrein om die twee te meng. Ja nee, Jesus is goed vir my, ek moet nog 'n bietjie, dan jy moeilikheid. Sien, Jesus kom dat ons die lewe kan lewe in oorvloed. Maar hy waarskyn en sê, omdat hy in die begin het ek gesê, klein bietjie suur deeg, maak die hele deeg suur. Dit is net een klein bietjie verkeerd in jou en my hart, wat goede van die Here van ons verkeer, onklaar maak. Kijk wat sê Kolossense 2 vers 8, sê, pas op dat niemand julle as een buit wegvoer, deur die wysbegeerte en nietige misleiding, volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld, en nie volgens Christus. Dit moet gaan oor Jesus Christus, dit moet gaan oor die volmaakte werk wat hy gedoen het, dit gaan nie oor ander goede. Oorlewering van mense, neem my met so maak, en jy met so lang bid, ek sê jy sê, daar by ons op Groblersdal was daar ander nar gewees, wat die ding verkondig het, en gesê het, boys, as jy wil effectief bid, bid tussen 2 en 4 in die ochend, dan slaap die demone. Ek dacht, here go man, here go, dit is om my lekker teetje, slaap die demone, hulle slaap tussen 2 en 4, dan slaap ek op, so, ek ga nie dan bid nie, so, sorry. En dan, as jy nou dink hierdie probleem kom net nou, in Handelinge 15, lees ons, hoe Paulus hulle met die ouens beklein en vir hulle sê, daar is heidene wat eerskeer tot inkeer kom, en as hulle tot inkeer kom, dan moet hulle al die rituele van die Jode nakom. Soveel so, ek kan gaan lees in Handelinge 15 later, dat Paulus en Barnabas het met hulle geargumenteer. Op 'n stadium raak het so erg dat hulle na Jerusalem toe gaan en met die ringkoppe gaan gesels en hulle sê, boys, ons moet met julle kom gesels. Daar is ouens daar buite wat tot inkeer kom. Maar hierdie ou, wil hulle allerlei reëls en regulasies, hulle moet besny word en hulle moet dit doen en hulle dit. En op die ouene is dit so gedraai dat hulle gesê, okay, nee, dis nie nodig. So dit kom al lank aan, dat daar sekere goede deur slip. Ek sê nie, as jy die wet wil onderhou, gaan voluit. Want Jakobus sê, as jy een opsig in een gedeelte van die wet gestruikel het, het jy nie hele wet gestruikel.
Ons kan nie die wet onderhou nie. Daar is nie 'n manier om ons die wet te onderhou nie. Dis hoekom Jesus kom sterf het in die kruis van Golgotha. En die leer van die Sadduseërs en die Fariseërs kom al so lank wat sê nee, jy sien dit bring bondage, dit bring nie vryheid nie. Daar waar die gees van die Here is, daar is vryheid. Dit bring bondage. As dit jou bang maak of as dit bondage bring, dan weet jy, ons moet begin agterkom wat is die hart van die Vader, sodat ons Jakobus sê, anders is ons soos golwe wat heen en weer geslinger word. Ons twyfel, ons is 'n mens op twee gedagtes. Ek sê vir jou, as ek glo dat die Here my siek maak om my 'n les te leer, hoe bid ek vir genesing? Dan moet ek eerder bid sê, elke Here kan die les dan net opbring. Want dis nie sy hart nie, dis nie wie hy is nie, dis nie wat hy kom doen het in die kruis van Golgotha. Die evangelie is die goeie nuus wat sê dis afgehandel. Jy en ek is uitgesorteer. Al getuig ons lewe nog nie daarvan. In sekere areas van ons lewe is daar oorwinning en in sekere areas van ons lewe is daar nie, want ons bly mense. En ek sê vir jou, jy sal agterkom hoe diep geseet dat is oorlewering. Jy kan onthou wat ek jou vertel het van die klein dorpie by mamma kom en mamma van die meatloaf of die ham sny en afsit om in die pad. Onthou mos jy vir hom of liewe die wat hom nou nie onthou nie is sny en sy sê, mama, hoekom sny mama nou die ham? En sy sê, jy my darling, ek het nie idee nie, my mama het dit gedoen. Wat toe great is, is ouma is toe in die huis. Sy wil toe om na verhuis toe. Ouma, jonge lief, ouma, hoekom sny mama die ham en dan sit sy met die pan op die meatloaf en ek hoor ouma doen dit ook. Nee my darling, ek weet nie, maar my mama het gedoen. En gelukkig leef ouma groot en hulle bel haar, want die kleintjie wil weet en bel ouma groot en sê ouma groot, ons net gou weer vra, hoekom sny? Hoekom het ouma groot die ham gesny voor in die pan gesit het? Sy sê maar my pan was te klein. Die ham was te groot. So just because ons doen. Ek het 'n lekker wind van agter, kap ons vloei. Dit gebeur net so. Iewers moet ek en jy sê, wow. En soos die een nou sê op Facebook, ons moenie net goeders glo omdat ons dit geleer is en omdat dit lekker klink nie. Ons moet goed glo omdat dit in die Bybel staan. So belangrik. Ek weet nie wie van u ken vir Stefan die Berg van Ee Kerk nie. Hy is daar bo in Pretoria. Ek is stout oor Stefan. As daar ander ouens is baie, ek is stout oor Stefan. En 'n ding wat hy altyd sê is, onthou altyd om konteks te hê. Moet nooit 'n skrifgie uithaal. Daar's ouens wat goed te verkondig wat die hare op jou lyf laat regop staan. En ek kry hom in die Bybel. But it's one verse out of context. Dit is sommer net so 'n versie. Die Here het nie in versies gepraat. Ons het gegaan in die moderne eeu en gaan hoofstukke maak. Daar was nie hoofstukke. Die ouens wat die Bybel geskryf het, het hom glad nie hoofstukke geskryf. Hy het begin met die boek en hy het hom regkeer geskryf tot aan die einde. Ons het gekom om dit maklik leesbaar te maak in paragrawe en in hoofstukke. En nou ongelukkig is ons so gekondisioneer dat ons dit so lees. So as jy wil Galasiërs se konteks hê, lees hom van Galasiërs 1 tot aan die einde. Die hele ding regdeur, dan kry jy die hele konteks. Dan sien jy ook okay, hoofstuk 1 en 2 fokus op dit, hoofstuk Efesiërs, lees die hele ding. Korintiërs, die hele ding. Dis 'n brief geskryf aan 'n gemeente. Dis 'n konteks. En as jy toe daai konteks begin kry, kom jy agter, wow, fantasties. Okay, so dis wat soos die skrif wat ons vat in Romeine 8, alles werk ten goede mee vir hulle wat die Here liefhet. En ons kom daai skrif, ons die kop in die vens laai en ons hare en tande en amper so 'n paar ander goed. En dan kom ons nou aan die alles werk ten. Dis nie wat die skrif sê in die konteks van Romeine 8 nie. Natuurlik werk alles ten goede mee, want sy hart is dat dit met ons goed. Dit is so. Op die einde dan kyk jy terug en sien jy dit was 'n nagsituasie, maar kyk 'n wonder dat ek daardie. Dan kan jy hom so kwoteer. Maar jy kan hom nie so kwoteer in 'n ding ombou nie. Moenie konteks gebruik. Moenie konteks gebruik. Daarom oorlewering het gemaak met ons skrifgedeeltes van en ons hart op in daai skrifgedeeltes. En oorlewering het gemaak van hoe praat die Here met my? Maak die Bybel oop. Ag Here, kan jy met my praat vandag? Okay, bly. Boek. En Judas het homself gehaal. Nee, Here, nee, alle vers van die vers. Ja, wie daai gedeelte nou in die Here het.
Nee, jy doen dit constructief. Jy vat die woord en jy lees en bid en jy sê, Heilige Gees, maak lewendig die woord in my hart, dat ek dit kan gaan toepas op my, dit is wat jy doen. Ek wil vir jy sê, moet nie alles glo wat jy geleer is. Gaan check my op die woord. Gaan vat weer die skrifte en gaan weer daar doen. Gaan kyk na wat het is. Partykeer lees jy skrif, maar met jou lees met 'n sekere bril aan, is dit die betekenis, en as jy hom weer lees met die regte bril aan, dan dink jy, waar kom dit vandaan? Moet dit nog altyd in die nag gestaan? Nog altyd in die nag gestaan. Genade is nie, maar dit is die grootste prys ooit betaal, dat Jesus se lewe gekos. So is nie goedkoop nie. Jy verstaan, is verniet en vry, is nie goedkoop nie. Genade is die krag tot redding. Die krag tot redding. Op Psalm sê die Here in die evangelies, dat die oorlewering van mense maak die hand van God kragteloos. Baie keer kan die Here in jou en my lewe nie werk nie, want van haar is 'n groot ding. Hy staan so en klaar. En eindelijk moet ons na die Here kom sê, Abba Vader, as jy die Bybel lees, sê splinter nie. Iemand het eendag vir my gesê, Vanna, as jy die Bybel lees, lees die Bybel asof jy hom nog nooit gelees het. Want baie keer begin ek in my skrifgie, o, en Simson met 'n girl gelaai, o, ken die verhaal van Simson, dan gaan ons, wat van, en dan lees jy, of jy lees die brode en die visies, o, die ken. Of jy lees Jona en die groot vis, wat van jy begin om, en jy sê, Abba Vader, hier is een splinter nuwe boek, nog nooit gelees nie, en jy begin te lees, en jy vra dat die Heilige Gees daar opmaak, dit word totaal nie, jy kan nie glo wat jy lees nie, maar om met jy graag met die Bybel lees, lees jy Bybel en bid ek, en dan gaan jy so groei, en daar jy, jy, ek luister nou die dag weer, een liedjie, en toe word ek weer bang, excuse, ek is klaar, keier nou nie, daai ding van al sy parels, fraaie parels. Jo! Het jy na die woorde geluister van daai ding? Hoe begin hy nou weer? As hy weer kom, kom haal hy sy parels. Al sy parels, fraaie parels, te Jesus se kroon. Daai kinders gesê, sê ek, die Jesus moet net nie my kom haal nie. Dis eintlik 'n jo! Toe speel hulle dit op 'n begrafenis. Toch lief Jesus, moet jy nie hierdie parel kom haal nie, ek het die lewe lief. Hou aan toe, dat ek het gesien door COVID gehad het, ek wil lewe. Ek wil nie doodgaan nie, ek wil so uitbond, dat die municipaliteit my nie kom doodskiet, ek wil lewe. Hulle moet naast my sê, ek kan nie meer nie, kom dit op jou net uitdaan. Lief, ek het die lewe lief. Ek weet nie van jy nie, maar hier, ek het die lewe lief. En ons het so baie om te doen. Ons het seker goed is, het laat my aan die ander koortjie opdink, as kies ek nou weer daar, is op kleine voetjies waar jy loop of wat, ne? Oh, daar is een vader in die hemel, en hy check jy op die aarde, pas op kleine handkies wat ek doen, jy sê so bang, jy maak my kleinkie so bang, nou moet hy bid vir die Jesus, jy is bang vir die Jesus, en ons handkies wat hy doen, en oogjes waar hy kyk, en jy is te bang, en is oorlevering, en is oorlevering, en later leer om van die gelaar van hier, maar hy het nog een koortjie, so hy vat sy fraaie parels, en kyk jou die hemel, en jou handjes nie oogies nie, en toch, Heer, ek gaan nie nog een siekte kry, jy is bang, maar hy sê een kindje, wat hy vir die Heer moet bid, hy, amper sê ek hoe bang hy is baie bang, en, want, oorlevering, is ek een oulike, is een oulike goedkies, ons het oulike songs, I'll fly away your glory, maar ons laat het gesing, doen die hongervis, I wanna fly nowhere, I wanna live here, now, until he comes. Until die kans. Lekkies vir die hemel wat een wonderlijke plek is. En het is de mentaliteit geskip van, weet jy, die aarde is net nacht. Kom, ek gaan het. Nee. Hy het ons nodig in die aarde. Ek en jy sy hande en sy voete. Hy het nodig dat ek en jy verskil in mense se lewe. Ek wil ook net vra dat jy net die oorsluit en al wat jy sê. Ons raak net gauw om jou rustig voor jou en ons uit ons af van jou. Dan gaan ons, Abba Vader, ons is baie goed geleerd. Ons is baie goed geleerd door kostbare mense wat nie naas en by bedoel het om het verkeerd te leer. Die licht waarin hulle gewandel het,
was dit wat hulle verkondig het. So hulle harte was absoluut opreg. Maar dankie dat ons, ek wil amper sê groot word in die Here, self kan lees, kan die vaderhart van God agterkom. Agterkom dat U is 'n God van genade, 'n God van barmhartigheid, 'n God wat se goedheid ons tot bekering belei. Dat die evangelie die krag tot redding is. Maar dat ons omdat ons verkeerde harte het, omdat ons verkeerd geleer is deur jare, dinge verkeerd glo. Nou is ons nie effektief nie. Ons is kragteloos. Ons sien seker goed op sekere maniere, Here, en dit is seker baie keer ook 'n goeie ding in die sin van dat ons afhanklikheid van U erken en sê Here, ons het nie alles nie. Ons verstaan nie alles nie. Ons dink dalk ons weet alles. Maar U kom in die waarskuwing en sê pas op vir die suurdeeg van die fariseërs. Pas op van dit wat jy leer en geleer is. En dankie aan my Vader dat ons die Heilige Gees nou het. En daarom kan ons na U toe kom, Heilige Gees, en sê kom leer ons in die volle waarheid. En dit wat ons, wat oorlewing is, dit wat maak dat dinge kragteloos in ons lewe is, dit wat maak dat ons nie effektief kan optree daar buite nie, effektiewe getuies vir die Here nie, dankie Here dat dit uit ons lewe uit verwyder sal word met die waarheid, dat dit sal vervang word met die waarheid. Here, ek is bereid om een kant te sit dit wat ek geleer het, om die waarheid te ontdek. Ga nie vir my oor, nee, ek het geleer en ek hou daar vas, nee, dit is hoe effektief kan die woord my maak om 'n verskil te kan maak, want ek is op die aarde gesit en in 'n tyd soos hier geplaas om 'n verskil te maak. En nou wil die vyand kom steel en verwoes en slag, maar uitgekom dat ons lewe en lewe in oorvloed kan hê. En die lewe is kosbaar. En die lewe is goed en die lewe is lekker. Ja, natuurlik is daar challenges en moeilike dinge wat ons pad kom, maar dit is lekker om te lewe. Here, ons wil ons lewe, maar ons wil 'n verskil maak, ons wil U hart uitdra, ons wil die goeie nuus gaan verkondig. Skuis vir al die verkeerde goede wat ons glo. Ek kom agter, ons sê baie keer die regte goed, maar wanneer dit kom by ons aksies en waar ons dinge moet doen, dan tree ons anders te op. En dan besef ons net hoe diep die suurdeeg gesetel is in ons lewe. Maar vanmôre kom ons as 'n gemeente en as mense en as immense en as mense wat saam kuier en mense wat na die video kyk, net voor U en ons sê aan Vader, dit gaan oor U, oor Jesus Christus en hom as gekruisigde alleen. Dit gaan oor genade, dit gaan oor wat U kom bewerkstellig het aan die kruis van Golgotha. Dit gaan nie oor reëls en wette en regulasies. Dit gaan nie oor ons moet probeer om U tevrede te stel nie. Jesus Christus het U tevrede gestel eens en vir altyd. En nou kan ons in hierdie vrede en in hierdie vryheid net lewe en wandel. Sien uit na 'n goeie week om 'n verskil te maak deur ons dade, deur ons woorde, deur ons optrede dat die Here altyd verheerlik sal word. En as ons faal, as ons fout maak, dan val ons voor U neer en ons sê aan ons Vader, so jammer. Skamp nie uit daar nie. Ons mislukkings nie. Ons leer daai en ons gaan vorentoe. Voor my se kosbare mense. Here, dankie dat U by elke hart stilstaan betreffende wat die behoefte ook al is. En U weet wat het elkeen van ons nodig om effektief te wees as ons by hierdie deur uitstap. En dankie Here dat U die pad met ons stap. Dankie dat ons daar kan wees vir mekaar. By mekaar kan inhaak en sê ek is daar vir jou en ek bid vir jou. Kom ons wees daar vir mekaar. Dis so nodig in die tyd waar ons lewe. Ek sien dat hierdie siekte, COVID steel ons familietyd, steel ons fellowship, steel ons daar wees vir mekaar. En daarom kom ons daar teen in die naam van die Here, want U het ons gebou om vir mekaar daar te wees, om te kan gee vir mekaar, om visie by mekaar te kan uitkom. Iemand het eendag gesê, wat is fellowship? Toe sê, it's two fellows in one ship, that's fellowship. Ons is na by mekaar, ons is so gemaak. Dankie vir die voorreg om vanmôre saam te kom kuier. Dankie vir die week waar U naam gaan verheerlik word. Dankie vir elkeen wat vanmôre hier was en saam met ons gekuier het. Die gebed van my hart is Here, dat dit altyd sal gaan oor U. Dat ons mense altyd sal wys na die kruis en dit wat Jesus kon doen. Dat dit nooit sal gaan oor ons of oor werke of oor eie goede nie. Maar dat ons prediking en ons hele menswees mense altyd sal wys na Jesus toe. Dankie daarvoor. In Jesus wonderlike naam. Amen.